Dis lekker om te sê dat die Orania Beweging se Helpsaamfonds weer ons skole kon ondersteun. Die Orania Beweging se Helpsaamfonds kon deur die Eben van Sail Trust Fonds en bydraes deur ons ondersteuners reuse toedelings aan Orania se skole maak. Die Helpsaamfonds het deur die Eben van Sail Fonds 'n totale bydrae van R112 478 aan die twee skole geskenk. En dit is dan nou pro rata verdeel volgens Orania CVO skool en Volkskool Orania se hoeveelheid leerlinge. Die skole gebruik dit om onderwys in Orania vir Afrikaner kinders te bevorder. Dan is 'n verdere R300 000 deur die Helpsaamfonds aan ons skole beskikbaar gestel en dit gaan dien as beursfondse sodat Afrikaner kinders in Orania wat nie self skoolfondse kan bekostig nie, maar nog steeds toegang tot goeie skoolopleiding moet kry, gehelp kan word om kwalifikasies te kry. Dit beteken as hulle ma's en pa's nie toegang het tot daardie fondse nie, kan hulle aansoek doen tot 'n beursfonds en so word hulle ondersteun. 'n Kwalifikasie is iets wat niemand daardie Afrikaner kinders kan ontneem nie. As jy bydra tot die Helpsaamfonds, is dit jou geld wat hierdie Afrikaner kinders help, ophef en bemagtig. Baie baie dankie daarvoor. En dan wil ons sê vir ons skole en die skoolkinders baie baie sterkte. Doen julle bes, want die toekoms wag vir ons.